baie dankie vir die WhatsApp wat jy vir my gestuur het met die resep. Jy het gister gesê jy sal dit doen. Ja, ja, as ek iets gesê het dat ek dit sal doen, dan doen ek dit. Ek het gedink om vandag vir jou en die kinders te vertel wat julle alles nog met jelly kan maak. Dankie, chef. Ons moet net vir Chris herinner dat hy die resepte met die maatjies moet deel, dat hulle dit ook daarom kan maak. Kinders, julle moet asseblief altyd onthou om vir mama te vra om te help wanneer julle 'n resep probeer. Vooral wanneer julle met kookwater of met die stoof werk. Wanneer ons klaar die jelly aangemaak het, sê Fruity, moet ons weer geduldig wees en wag tot dit gestol het. Nie waar nie? Hoe gaan ons dan daarna te werk? En nou, wanneer dit lekker gestol het, sny jy die jelly in blokkies. Mm-hmm. En skep dan die blokkies in 'n mooi puddingbakkie. Jy kan self kies hoeveel bakkies pudding jy wil maak. Die jelly stel dan die water voor waarop die boetjies gaan seil. Wat boetjies praat jy van, sê Fruity? Luister nou eers mooi, Arabella. Wanneer jy klaar die blokkies jelly in die bakkie geskep het, plaas jy nou 'n halwe ingelegde peer in elke bakkie water. As jy dit nou mooi wil laat lyk soos 'n Masterchef Junior, dan skep jy 'n klein bietjie room op die jelly rondom die peer. Trek dan liggies met 'n vurk streepies in die room om die branders voor te stel. Dit klink baie maklik, sê Fruity. Is dit dan al wat ons hoef te doen? Nou, julle boetjies het nog seile nodig. Sny gerus 'n wafelkoekie so skuins oor die helfte en steek hulle in die peerholtes. O ja, amper vergeet ek, vir die bemanning kan jy dan jelly babies op die boetjies sit. So, dit klink baie lekker. My mond water al. Chef Fruity, wat noem ons hierdie pudding? Wat van Chef Fruity se peer seilbootjies? Dat klink toch wonderlik. Ja, ja, Chef Fruity. Ag, baie, baie dankie vir hierdie heerlike resep. Ek is so bly dat jy gedoen het wat jy gesê het jy sal doen. Dit is die vrug van getrouheid. Jy was getrou en dit is die vrug van die Gees. Om getrou te wees, het 'n mens die Heilige Gees se hulp nodig, want ons kan dit nie op ons eie doen nie, sê Fruity. Dit is mos wat Jesus ook in Johannes 15 vers 5 gesê het. O, ja, so ons moet getrou wees. Ja. Ons moet doen wat ons sê ons sal doen. So, jy moet jou woord hou. Dis reg, jy moet jou woord hou.